Na aanleiding wat ek gister gesê het, moet jy onthou, jou brein, jou onderbewussyn werk net volgens vaste programme. En dit is hoekom dit so amazing is. Jy al gesien hoeveel mense verskil oor dieselfde ding. Want onthou, jou persepsies is jou waarheid. My persepsie is my waarheid. Dis nie altyd te sê dis die waarheid nie, maar elkeen het hulle eie persepsie. En dis hoekom mense so mekaar kan verskil en mekaar in hulle boksies probeer druk. Ietsie wat ek gou wil vir jou sê, wat jy moet verstaan, jou brein onderskei nie tussen goed, sleg, waar, vals nie. Jou brein werk net volgens die informasie wat jy daarin gesit het, die program wat daarin ontwikkel het. En dis hoekom dit so belangrik is dat ons dit moet verstaan. Dit waarop jy fokus, dit wat jy heeltyd praat, dit wat jy aandag gee, dit word jou vaste program. Dit word jou realiteit later. En dis hoekom ek en jy moet baie baie seker maak dat dit waarop ons fokus, dit wat ons krag gee, dit is wat ons regtig waar wil hê.